Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ons gesels vanoggend met Roxy en Malcolm oor 'n golfdag en 'n baie spesiale golfdag, en dit gaan natuurlik oor wat FKN Army doen en hoe hulle teruggee om Suid-Afrika 'n beter plek te maak. Goeiemôre, julle. Môre, dankie. Julle, ons is altyd so opgewonde as ons praat oor golfdae wat 'n verskil maak. Malcolm, vertel ons van julle golfdag. Wel, hier is ons derde golfdag. Ons het begin maar klein en maar provinsiaal in ons eie provinsie het ons ons eerste golfdag gehad en hierdie jaar het ons besluit ons gaan baie dinge groter maak. So ons kom Pretoria toe, na Silver Lakes toe, en ons gaan 'n baie groot golfdag hê. Goeie golfbaan daai. Roxy, wat behels die golfdag en waarin ploeg julle terug dan nou die fondse wat ingewin word? Wel, ons visie vir 2026 hierdie jaar is om die bejaardes bietjie te help en die mense wat ons altyd, wat dis eintlik baie hartseer wat ons van vergeet. Ons besluit dit is nou wat ons besluit vir die visie vir 2026 en die geldjies wat ons nou daar gaan versamel en die mense wat, jy weet, daar gaan wees op die dag, that's where the money's going to go at the end of the day. So, En ja. dit is dan nou byvoorbeeld ouerhuise wat julle gaan Dis ondersteun, nê? Dit is reg. En ook skole. Meestens hierdie jaar het ons nou besluit ouerhuise met ook onderbevoorregte gemeenskappe en so voort. Raak ons by betrokke. Ons, hierdie begin van die jaar was dit nou 'n klein huisie wat gestremde kinders en so voort wat ons nou gehelp het vir die begin van die jaar, en that's how we kicked off for 2026. So ja. Lekker. Welkom, kom ons gaan gou 'n stapie terug. Vertel ons net gou-gou eers van FKN Army. Wie is julle? Hoe het julle ontstaan? Wat is die hart daar agter? Wel, FKN Army het in lockdown ontstaan en van daar af het ons maar gegroei. Weet, ons is 'n movement. Ons main game is om fondsinsamelings te hou deur ons giveaway projekte. Ons gee voertuie weg en ja, ons het 'n paar projekte wat ons geloods het nou jaarliks. Al twee golfdae gehou en dit het net gegroei en hierdie jaar is alles groter en beter. Hoekom wou julle FKN Army begin het? Soos, wat is die hart daaraan? Was dit 'n nood wat raak gesien is? Man, dit was eintlik ek het nooit social media gehad nie en toe het ek opgeblaas op sosiale media en ja, een aand op 'n livestream het 'n ou vir my gevra, jy en wie? Daar was so 'n klein argument en toe sê ek en my army. En My dit is nou FKN maar- Army. Ja, en later het dit 'n groot movement begin word en ons groei van krag tot krag, elk jaar groter en beter. Ag, kan ons nou net asseblief al die tannies wat kyk en sê, "Maar die ou lyk vir ons bekend." Kan ons net vir hulle asseblief sê jou vrou is Kiki Lakoko. Sy was eerste bekend gewees en sy doen ook wonderlike werk. Ja, sy was op Housewives gewees. En hoe gaan dit met haar? Sê tog net vir ons terwyl jy nou hier is. Nee, baie goed, gaan baie goed met haar. Sy help my met die FKN Army en sy is besig met haar projekte en haar lyn van dinge, hoe sy dit doen. So dit gaan eintlik baie goed met haar. Sy So is julle het nog nie in die eintlik moeilik. Sy is nog nie in die moeilikheid nie. Sy was nog nie in die tronk gewees nie. So sy staan nog sterk. Hou jy nog steeds baie van skoene? Ja, skoene is maar 'n passie of 'n baie nice ding wat, weet, dit het betekenis vir my. Ek het min skoene gehad toe ek 'n jong kind was en ja, skoene is 'n groot ding vir my. Ja, elke mens het sy ding waarvan hulle hou. Kom ons fokus terug weer op die golfdag. Wat kan spelers verwag by die golfdag? Wel, definitief FKN Army is bekend vir giveaways en op hierdie dag gee ons 'n baie baie smart golfkarretjie weg ter waarde van R220 000. So dis Het hy goue wiele? Nee, gekroom. Jy weet, ons is wit bankers, so ons kroom nog die dinge. Mooi tekke daarso. Ja. En vertel vir ons, waarom het julle Silver Lakes gekies? Silver Lakes, die groot rede daarvoor is ons het ons vorige golfdag was in ons area Mpumalanga gewees en die navraag was groot. Daar het van die mense van Pretoria in ons golfdag daai kant kom speel en ja, Silver Lakes is maar 'n nice plek, baie baie smart golfbaan en die besighede, baie van ons partners kom van Pretoria af. En ons maak dit nou maar bietjie nader aan hulle. Roxy, vir mense wat nou mal is vir 'n golfdag, want ons baie van hulle, is daar nog plek beskikbaar? Daar is, maar die kaartjies en die bytjies is besig om vinnig uit te hardloop. So ja, dis juist hoekom ons vanoggend hier is. Net so 'n bietjie meer blootstelling oor die dag, want ons dink dit gaan 'n reuse sukses wees. Hoe skryf mens in nog? Wel, hulle kan kontak met ons maak deur ons app op www. Of skus, op die webwerf www.fknarmy.com of hulle kan ons e-mail en hulle kan op ons sosiale bladsye 'n bietjie vir ons net, jy weet, 'n DM stuur en kan ons hulle in die hande kry. En dan mense wat nie speel nie, besighede wat dalk ook wil betrokke raak in die liefdadigheid, kan julle ook kontak, Absoluut. né? Daar's 'n plekkie vir almal onder die son, vernaam as by 'n golfdag kom. So ja, jy kan vir ons e-mail, DM, absoluut. Jy kan ondersteun ook net as jy wil. So laastens, Malcolm, as jy 'n boodskap het vir die kykers, wat sou dit wees? Man, ons is 'n army en ons staan saam. En vir die kykers wat wil deelneem aan hierdie dag en ook ons support aan ons projekte, maak seker julle besoek ons webwerf en kyk maar, volg ons op sosiale media. Ons maak dingetjies gebeur en deur saam te staan. Dis regtig wonderlik. Mens kort meer mense wat ons gaan dinge self laat gebeur en in die land 'n beter plek maak. So dankie vir julle mooi harte en vrygewigheid. Sterkte met die golfdag. Mag dit uitverkoop en 'n reuse sukses wees en mag julle net van krag tot krag gaan. Baie dankie dat Nogmaals julle ons dankie. hier het. Dankie. Dankie. Dit is dan die FKN Army en dit is Roxy en Malcolm. Bly geskakel net na ons tyd vir jou nuus.